'n Lekker vinnige renovasie gewees. 'n Teelwerk van basies die hele huis en dan 'n bietjie verfwerk op 'n huis wat in die vroeë 60's gebou is. Soos julle kan sien, is die hele huis vol parquet flooring en dan het hulle matte oor die parquet flooring gesit in die kamers. So ons het daai alles geruk, vinnig skip toe gedra en toe kom ons agter dat die fondasie glad nie level is nie. So dit was definitief 'n groot missie en 'n goeie toets van ons vakmanskap. En ek dink die CNM span het beslis die pyp gerook op hierdie ene. Ons kon level kry en die vloer het baie mooi uitgekom. Soos julle kan sien, het die vorige eienaar sulke oulike pink mure gehad. So dit moes definitief verander het. Die kliënt hou baie van donker aksente en ek dink die verf het toe baie mooi uitgewerk met die teëls. Ek dink hulle komplementeer mekaar.